Voorware voorreg om elke oggend bietjie saam met jou verder te gesels deur die woord van die Here. Vanmôre 2 Petrus en ek wil met jou praat uit hoofstuk 2 uit vers 18 en 19 en ek lees vir jou. En hulle is bombasties en praat onsin. Hulle gebruik die losbandige luste van die mens, sy natuurlike drange as lokaas om die mense wat pas ontsnap het van die wat op die verkeerde pad is, te verlei. Hulle beloof vryheid, maar is self slawe in diens van korrupsie. As iets jou in sy mag het, is jy mos sy slaaf. Vanmôre wil ek met jou praat oor valse leraars is gevaarlik. Die vryheid wat deur valse leraars beloof word, is soos die Judasboom van die Midde-Ooste. Die Judasboom het 'n pragtige rooi blom wat bye by die miljoene lok. Maar die nektar binne bevat 'n opiaat wat dodelik vir hulle is, soos die hope dooie bye aan die voet van elke Judasboom bewys. Petrus se duidelike waarskuwing is uiters gepas vir ons vandag. Want in die laaste dae sal meer en meer vanuit hul eie voorbeelding leer volgens hul eie agendas. En as jy dink dat Petrus se waarskuwing nie op jou van toepassing is nie, is jy dalk in die grootste gevaar, omdat jy uiteindelik sal inkoop in een of ander nuwe idee of praktyk wat, alhoewel dit nie in die lewe van Christus gesien word nie, reg deur die boek van Handelinge of geleer word in die briewe, so geestelik, so logies sal lyk. O, dit is dalk nie die heilige gier van heilige blaf of heilige lag nie. Dit is dalk iets baie meer intellektueel, baie meer subtiel, maar nie minder gevaarlik nie. Kom ek en jy vra vandag opnuut die Heilige Gees om ons te help en ons te beskerm teen al hierdie dwaalleer daar buite en ons harte by hom te hou. Bly in die woord, bly lief vir die Here en bly by die waarheid. Die Here seën jou. Amen.